Hi baie welkom by vandag se bespreking van die les saam met SSL. Ons het uh, pas met ons eerste kwartaal vir 2024 begin en ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms. Ons is die week besig met les 1, hoe om die Psalms te lees. Ons geheteksvers vir les 1 is in Lukas 24 vers 44 en 45 en in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Daarna sê hy vir hulle en dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is toe open na hy julle verstand om die skrifte te verstaan ek lees weer dit is Lukas 24 vers 44 en 45 daarna sê hy vir hulle dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Kom ons bid. Dankie Vader vir u die beskerming deur die nag en vir u reën wat vanmôre so rustig daar buite val. Mag u gees ook so op ons val vanmôre. Is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Woensdag 3 Januarie Gees vervulde gebede. Wanneer ons hierdie psalms lees, sal ons gou agterkom dat die psalms is gesprekke met God wat die volk van ouds met God gevoer het. Uitdrukkings soos o Heer my koning en my God of luister na my woorde, hoor my gebed, aanskou my, laat my hulproep tot by U kom, red my lewe. Als intieme gesprekke tot God in sang en in gebed. Maar hierdie gebede is gevleg met God se woorde ook deur die Heilige Gees soos ons lees in Romeine 8 vers 26 en 27 en net so kom ook die Gees ons swakhede te help want ons weet nie reg wat ons moet bid nie maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sugdinge en hy wat die harte deursoek weet wat die bedoeling van die Gees is omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree Daarom is die psalms so baie mooi want dis intieme interaksies tussen God en sy kinders. Al is sommige psalms historiese verhalings van van die volk, spreek dit steeds tot ons harte vandag, ongeag van jou agtergrond, waar jy woon of wie jy is. In Lukas 20:42 en 43 haal Jesus Psalm 110 aan waar hy sê Die Here het tot my Here gespreek: Sit aan my regterhand totdat ek u vyande maak 'n voetbank vir u voete. Duidelik was die boek Psalms deel van Jesus se elke dag. Deur die pen van Dawid sê die Here in Psalm 119 vers 11: Ek het u woord in my hart geberge dat ek teen u nie sal sondig nie. As Jesus die Psalms nodig gehad het, hoeveel te meer het ek en jy hulle nie vandag in ons lewens nodig nie. Vader, spreek tot ons harte hierdie psalms, soos U van ouds gespreek het tot die skrywers daarvan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat u saam met ons aangeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, God se rykese.